Welkom in my kombuis. Ek wens julle kan die reuk van hierdie appels en gemengde speserye ervaar. Maar jy sal maar die resep op afrikaans.com se Kook Dit-afdeling moet gaan soek, sodat jy dit vir jouself ook kan voorberei. Ek is besig om appels wat ek net in dun wiggies gesny het, bietjie te souteer of blancheer, noem dit wat jy wil, klein bietjie gaar te maak in 'n mengsel van botter en suiker en dan gemengde speserye. Wanneer dit nou sag is, gaan ek dit in 'n oondpak skep en 'n eenvoudige krummelkors boop sit en dit so bak. So die eerste stap vir die kors is blokkies botter met havermout en koekmeel wat jy gaan meng. En ek gaan dit sommer met my vingerpunte invryf en dan net die laaste paar bestanddele byvoeg. Is nou lekker sag, gaan 'n paar rooi bosbessies of as jy nie die woord ken nie, cranberries is dalk die woord waarmee jy meer bekend is, hier byroer en dan die krummel bo op sit. Nou ek gebruik gemengde speserye in hierdie appelmengsel. Jy kan natuurlik kaneel ook gebruik, maar gemengde speserye is nogal 'n interessante kombinasie van elemente soos kaneel, naaltjies, soms selfs koriander, verrassend genoeg gemmer, wonderpeper, so daar's regtig 'n lekker mengsel van elemente wat dit ekstra spesiaal maak. Ek gaan dit nou hier inskink en dan die kors boop sit. Gemengde speserye is vir my so 'n mooi woord. In Engels praat 'n mens van mixed spice. So dis lekker om die Afrikaanse terme ook te leer ken en te gebruik. Selfs al sien 'n mens dit nie noodwendig meer op verpakkings nie, bly dit tog sulke mooi woorde dat ons maar altyd deel van ons taal kan hou. En jy kan die nagereg met vla voorsit of met jogurt en sommer net 'n lekker wenk, as net ongegeurde jogurt nie vir jou interessant is nie, roer volgende keer 'n bietjie fyn gerasperde suurlemoenskil daarby vir 'n interessante geur. Hierdie gaan nou oond toe teen 200 grade en so 20-25 minute. Jy wil eintlik net die kors gaar maak want die appels is reeds gaar. Dit is nou behoorlike bederf. Maar tog 'n bietjie gesond ook. Geniet die resep. Onthou, dit is op afrikaans.com se Kook Dit afdeling op hulle webwerf. Geniet dit.